Goeiemôre, ons gesels hierdie week oor geloof. Dat geloof is 'n vaste vertroue en 'n bewys van dit wat ons nie kan sien nie en dit waarop ons hoop. Hebreërs 11 vers 1. In 2013 het ek die eerste en enigste keer die Comrades Marathon aangepak en daar was 'n liedjie wat die hele tyd in my ore was wat ek gesing het. Is 'n liedjie van The Script, Standing in the Hall of Fame. Nou, daai liedjie het my deur die Comrades gedra, maar daar is eintlik 'n ander saal waarna ek geken wil word. Dit's the Hall of Faith. Hebreërs 11 praat oor hierdie mense, mans en vrouens uit die geskiedenis uit wat in hierdie Hall of Faith was. En elkeen se storie word ingelei deur geloof. Deur geloof het Noag, deur geloof het Moses, deur geloof, deur geloof. God wil hê ons moet deur geloof leef. En basies, hoe lyk dit wanneer ek 'n ark wil bou sonder geloof en 'n ark met geloof? Die een sê, ek doen dit in my eie krag. Ek maak op my eie ervaring staat, my eie ondervinding. Die ander een sê, nee, ek het God nodig. Ek is afhanklik en ek doen dit in geloof en ek vertrou God al die pad. Wat moet jy vandag gaan doen in geloof, deur geloof, waar jy nie op jou eie insig te staat maak nie, maar volkome op hom vertrou. Kom ons gaan lewe deur geloof.